Halleluja, kom ons gee die Here 'n prys. Ons het rede om die Here 'n prys te gee, want die Bybel sê, was dit nie vir die Here aan jou kant nie, waar sal jy gewees het? Die mens, kom ons prys die Here. Kom ons prys die koning. Hy is werd om geprys te word. Dat's geen ander naam, maar die naam van die Here nie. Halleluja. Ewe stil, die mens, kom ons gee die Here nog 'n prys. Glory to God. Halleluja. Nou die waar is ek as die persoon. As het by die werk van die Here kom, dan raak ek die mekaar. Nou wie wat sê het, maak die saakie. Want die Here het my verlos. Die strate hierso het my geken. Halleluja. Soos die mense daar sit, ken hulle my. Halleluja. Hulle het geweet wie ek was en wie ek nou is. Halleluja. En dis net die Here. Kom ons gee die Here nog 'n prys. Jesus. Halleluja, groete in die naam van Jesus. Dat is geen ander naam wat ek vir julle kan in groete, maar in die mooie naam van ons koning Jesus. Want dis die naam wie my losgemaak het. Dis die naam wie my opgetel het toe ek daar diep in die put in lê. Maar dieper as vandag wil ek saam met julle deel my getuienis. Miskien het van julle dit al gehoor en miskien het van julle dit nog nie gehoor nie. Maar vir 3,5 jaar van my lewe was ek vasgevang in drugs. Vasgevang in tik mense en die was die hartseerste jare van my lewe. Nou soos ons weet dieper as die eerste jaar van jou drug lewe, dan gaat dit mos lekker. Zij het die geld, zij het die vrienden, zij het alles. Zij het de weg, zij het alles, het gaat net lekker. Wie kan samen stem dat is so? Halleluja. Nou so dieper ek in hierdie drugs ingegaan het diebaar is, het ek nooit geweet het gaan my so diep vatie. Ek is ook een ma van twee prachtige dochterkies, halleluja, hulle is nou nie meer dochterkies, hulle is nou dochters. En ek gaan ook nou een oma raak, prys die naam van die Here. Halleluja. Dis 'n seëning uit die hand van die Here. Maar diebaar is, as ek moet terugdink, hoe die vyand my verniel het, die eerste jaar toe ek so deur het gaan, toe gaan het mos lekker. En ek het alles gehad, wat een jong meisie begeer het. Ek wil hê julle moet mooi luister. Alles gehad wat een jong meisie begeer het. Die liefde, sy die familie, sy het allemaal rondom jou. Maar nooit het ek gewet, die drak is een evil. Hy breek families op. Hy skeer jou uit mekaar uit. Halleluja. En soos ek aangaan en dieper aangaan, begin ek te steel van die mense wie ek lief voor is. En ek vat en ek steel en ek gaan aan met hierdie dinge. En my ouers kon nie meer nie. En hulle sit my by die huis uit die waar is. Halleluja. Wie ek besef toe nooit dat alles wat ek gevat het was van my pa. En u moet weet, hy is een man wat my geslaan het soos een man gaan slaan. Ek het geloop met een gezicht wat onvorm was, maar dit het my nie gestop, halleluja. Ek het gegaan een dag, kom my kinders, hulle sê, mami, daar is een school meeting, en julle moet weet, ek is so hoog gedrak, en ek gaan sit ook maar net daar, weet jy wat die onderwijsers al voor praat, en ek luister wat hulle sê daar, maar ek sit daar, net om te wys aan my kinders, ek is soek daar, maar nooit het ek geweet, wat ek aan hulle doen nie. Die waar is, julle moet weer die kinders gaan school toe, met een zwaar hart, met een hart wat geskeer is, hulle gaan school toe om te hoor, jou ma se drak kop, jou ma se drak edik, jou ma sal nooit recht kom nie, en die waar is, dit is wat my ouers my genoem het, my pa het my een dag gesê, het sy moet doodgaan, gooi ons jou in een gat in, ons gooi in een swatsak, en ons gooi jou by die kanaal af, want sy sê, is weerd om een kus begrawe te word, die waar is, en ek het gevoel, ek is een failure, ek is een drak edik, en dood sal ek een drak edik gaan, maar die waar is, daar kom een tyd in my leven, wat ek nie meer nie, en hulle sit my by die huis uit. Nou moet u weet, ek het oor die pad geblei by jou vriendin. Nou ek kyk binnen na my ma's huis. En nou moet u weet, dat is daar wat ek honger is. Dat daar wat daar nie is, dat is die kosie, dat is niksie. Nou moet sy maar nou kyk wat sy kan steel, om net iets te kry in jou mag. Maar as sy die geld in jou hand het, gaan sy vir die niks fix die bar is. Ek het hier geslaap en ek het daar geslaap. Hier was die vrou wat daar sit, is een van my moeders. Sy het dat deur opgemaak vir my om te kom slaap. En ek prys die Here vir haar lewe vandag. Halleluja, kom ons gee die Here 'n prys. En die bar is, dat die daar gestop het. Dinge het net moeilik geraak vir my. Dinge het net achteruit gegaan vir my. Wie die waar is, het kom op het dag. Die tweekies kom na my toe, dit was moedersdag. En hulle kom na my toe en hulle klop aan die deur. Hulle sê vir my, mami, mami kan huis toe kom. My oupa is hier by die huisie.
En dieper as ek kan nie by die huis gaan het nie. Want as hy man my gesien het, dan wil hy my dood maak, halleluja. Want dis die kind wie hy groot gemaak het nie. En die dag stap ek in die huis in. En ek stap met een zwaar hart, stap ek daar in. En die kleinkie kom na my toe, met een smile op haar gesig. En sy sê, mami, so. En sy gee my een moedersdag kaartjie. Binnen die kaartjie staan, mami, al wat ek wil hee, is dat mami gezond moet raak. Want ek weet die is die wie mami is die. Die baris en my tranen beginne loop. En ek sê, hier is dit wat ek doen aan my kinders. Die oudste een kom na my toe. En sy kyk vir my met kwaad in haar hart. Sy kyk vir my met wraak en sy sê, my ma is lang al dood. Sy is die my ma nie. En die baris, ek stap by die huis uit met een zwaar hart. Ek stap by die huis uit stikken en verpletter. En ek gaan by my vriendin en ek lê achter in die jaad. En die dag reen dit. En een stem kom na my toe. Sy is die werd om een ma te wisie. Sy is die werd om hier te wisie. Sy is die werd om een mens genoemd te word. En ek probeer twee keer selfmoord pleeg, halleluja. Maar ek sê, as die hand van die Here oor jou lewe is, as die hand van die Here oor jou lewe is, dan kan jy selfmoord op wat ook al jou keer. En die dag dink ek, Here, ek gaan my lewe neem, ek wil nie meer lewe nie. Maar duidelik hoor ek die dag, as stem kom na my toe, en hy stem sê vir my, my kind, dat is hoop vir jou, dat is hoop vir jou, jy het nie nodig om so te lewe nie, halleluja, en vandag staan ek 12 jaar skoon van drugs, meer as een oorwinnaar, meer as een oorwinnaar, en ek kan een ander vrou aan die hand vat en sê, daar is hoop vir jou, die Here is met jou, kom ons gee die Here prys, want ek weet as het die van die Here is, waar sal ons vandag gewees het, halleluja, kom ons prys die koning, halleluja. Ons gee die Here prys, die mense is so stil. Kan die jonge mense opstaan, allemaal wat saamgekom het, kom ons staan op en ons gee die Here prys. Halleluja, nou ek groet elkeen vanmiddag in die magtige naam van onze koning Jesus. As een voorrecht vanmiddag om hier te kan staan, ek dank baie ken my, ek is Debbie, ek is van Klein Vlei, en 4 jaar gelede was ek vastgevang aan tik. Ek was vastgevang aan kwaad, aan haat. Ek het nie geweet wat se kant toen ek was richtingloos. Ek was hulpeloos. Ek was kwaad vir die hele wereld. My ouers kon nie vir my aanwoordig hierdie wat met my gebeur het die. Ek moes my kinders alleen groot maak en my enigste uitweg was gewees na die tik. Elke oggend, elke aand was ek gesien in hierdie straat sonder hoop. Sonder richting, ek was verwoes. Maar ek dink die dag toe ek uitroep op die naam van die Here, die het is my antwoord gegee, het uitkomst gegee, en mense het my gehelp, en ek staan vanmiddag hier meer as een oorwinnaar, 4 jaar skoon van dwelms, ek help vandag om jong mense te kom waar ek is vanmiddag, en ek eer die Here daarvoor, en daarvoor kan ons die Here nog een prijs gee. Amen.